Terug by hierdie kragmeting. November die wat die bal in sit. Baie goeie skram deur Vredenburg. En baie vroeg in hierdie kragmeting stoot hulle vir Botrivier rond. Natuurlik die druk, ja, en die eerste 3 punte op die spel. Hy voeg die eerste 3 punte op die spel vir die besoekers. Doriano! Hy voeg die 3 punte. Uitgehaal, wyd gespeel. Probeer hom aan uitlei. En sy bus is vol. Wag vir 'n ander keer, ou maat. Kom die bal deur die hande. Baie, baie diep geskop. In die gevaar, Jandre Lucas se hande. Hy kom in 'n teenaanval. Jandre Lucas skuins oor die veld. Hy het die ondersteuning aan sy beide geskeer en gee beweging vir Swarts. En is steeds Swarts. Sy leg dryf vorentoe. Kort van die toelyn. Die toelyn die wat vang. Wyd gespeel. Aan die oorkant, Kenny pad vorentoe. En hy druk hom reg onder die pale. Tyron Roberts, alle wêreld gehang. Ingewag daar deur Julius. Julius deur 'n gaping. Alle wêreld, Botrivier op die aanval. Kom die bal nou deur die hande. Onderskeep poging Tyrie Carolus en niemand gaan hom kry nie. En hy is op pad toelyn toe. Alle wêreld. Soos 'n transito roostog, 'n bakkie vol daar. Sien 'n gaping! En dit lyk maklik. Soek 'n ondersteuning. Hy loer, hy kry vir Kleopas. As dit kort, steeds beskikbaar die kant daar van Vredenburg. Maar Temp, die wat die bal kry, rolmaal beweging aan die kant gesit. Uitgestop, Botrivier wat besluit nee. Ons trek aan die kop, maar losgebreek aan die buitekant. Steeds die rolmaal beweging aan die kant. Voordeel gespeel aan die kant daar van Vredenburg. Die doellyn die wat roep. En hy is oor daar. Weer eens nie in hande gekry nie. Kom die bal deur die hande. Bezuidenhout aan die buitekant gespeel daar. Kom Tyrie Carolus trek weer eens los. Tyrie Carolus! Jammer is Kleopas die heel agter. Nou vind hy vir Carolus. Steeds beskikbaar. And use it! Breek hom los, Roan Kleinsmit. Baie sterk loopie gaan hy vorentoe. Kom die bal uit. Deur die hande gesit. Kloete, Waterboena Kloete. Uitgehaal. Suister. Away nou! Nou eens! Wyd gespeel. Sterk aangedryf. Jackal! Jackal! Ryk hy die doellyn vir 'n tweede keer. Maar net kort. Ingedryf, die doellyn die vang vir Vredenburg. Hulle soek punte en as hy oor. Ja! Kom hy nou deur die hande agterlangs gespeel. Weer eens hierdie gaping losgebreek. Wat 'n losbreek daar deur Julius. Hy kry vir November. Tobias aan die buitekant. Poelen dryf aan. Soos 'n weg op vragmotor. Kom die bal uit. Gesoek November. Tackle! Briljante duikverdediging daar van Vredenburg. Maar Botrivier op die aanval. Dryf nou in daar Noble. November agterlangs gespeel. Jooste! Jooste deur 'n gaping. Hy vind vir Julius. Kort van die doellyn af. Kom uit hierdie hande af, hy hoor aan gee. Jandre Lucas. Suister, haal die bal uit. Vind hierdie plaasvervanger daar. Vir Bester. Verandering van rigting. Binnekant gespeel, Kleinsmit weer eens. En hy vat hier die buitekant. Vir Bezuidenhout. Ja, Bezuidenhout is hoor. Alle wêreld. Vredenburg soek antwoorde. En die antwoord van die kaptein. Lyk Julius wat die tikskoppie neem. Dryf wat deur, hy gooi hom in daar. En Julius is oor en daar word hy maar nou beloon. Nou, Jack vind hulle man aan die buitekant. Woe! Wat 'n duikslag! Pragtig uitgevoer. Hier sit nou weer eens hierdie man Klaasen. Vir sy laaste keer op Firepark. Julius agterlangs Lucas na Bester. Kry die bal in op beheer. Bester. Dis steeds PJ Bester. Hy werk vorentoe. Voordeel sê die skeidsregter. Ryk uit die doellyn. As dit kort. Ja, dis kort sê meneer Philander. Diep gekrap daar deur Sols. Ingewag deur Julius. Popan gee en hy steur. Daar is hoop. En Sols hier op 'n mespunt. Kom hy deur die hande. Van jou oor aan gee. Sandra Lucas trek los. Hier is moeilikheid Lucas. Wat gaan hy maak? Wat 'n duikslag op hom gevoeg. Landro Julius. Kom vorentoe Botrivier. Uit eie gebied uit. Dis Kalante Sols. Die alluit. Voet aan gee aan die buitekant. Die Albor slaan in die bal aan neer as agtertoe. Strafskop Vredenburg. Was dit die regte opsie gewees? Kalmte wat die oorheers. En dis die einde van die wedstryd. En Vredenburg kry koning hier op Botla Park. Alhoewel 37-33.